Deuteronomium, hoofdstuk 5. En Moses het die hele Israel laat roep en vir hulle gesê, Hoor Israel, die insettinge en die verordeninge wat ek vandag voor julle ore uitspreek, julle moet dit leer en dit sorgvuldig hou. Die Heere onze God het by Horeb met onze verbond gesluit. Met ons vaders het die Heere hierdie verbond nie gesluit nie, maar met onszelf, ons wat hier vandag allemaal in die lewe is. Van aangezicht tot aangezicht het die Heere op die berg uit die vuur met julle gesprek. Ek het in die tijd tussen die Heere en julle gestaan, om aan julle die woord van die Heere bekend te maak, want julle was bevrees vir die vuur en het nie op die berg geklim nie. En hy het gesê, Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte land uit die slavehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangezicht hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig soos die Heere jou God jou beveel het. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dochter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egypteland 'n slaaf was, en die Heere jou God jou daar vandaan uitgelei het, deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word, en dat het met jou goed mag gaan in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hanker nie, na sy landerye, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Met hierdie woorde het die Heere julle hele vergadering op die berg uit die vuur, die wolk en die wolke donkerheid met 'n groot stem toegespreek, en niks meer nie. En hy het dit op 2 kliptafels geskrywe en dit aan my gegee. En toe julle die stem in die duisternis hoor, terwyl die berg met vuur brand, het julle na my toe aangekom, al die hoofde van julle stamme en julle oudstes, en gesê, Kyk, die Heere onze God het ons sy heerlikheid en sy grootheid laat sien, en ons het sy stem uit die vuur gehoor. Vandag het ons gesien dat God met die mens spreek en hy in die lewe bly. Maar waarom moet ons nou sterwe? Want hierdie groot vuur sal ons verteer. As ons die stem van die Heere onze God nog langer hoor, sal ons sterwe. Want wie is daar van alle vlees wat die stem van die levende God uit die vuur hoor spreek het, soos ons en in die lewe gebly het? Gaan u naderby en hoor alles wat die Heere onze God sal sê. Dan kan u ons alles meedeel wat die Heere onze God met u sal spreek, en ons sal het hoor en doen. En die Heere het die stem van julle woorde gehoor toe julle met my gespreek het. Toe sê die Heere vir my, Ek het gehoor die stem van die woorde van die volk wat hulle met jou gespreek het. Dit is alles goed wat hulle gespreek het. Ach, as hulle maar so hard gehad het, om my te vrees en al my gebooie altyd te onderhou, dat het met hulle en hulle kinders vir ewig goed kan gaan. Gaan sê vir hulle, gaan maar terug na julle tente toe. Maar jy, bly hier by my staan, dat ek jou kan meedeel al die gebooie en die insettinge en die verordeninge wat jy hulle moet leer, dat hulle dit kan doen in die land wat ek hulle sal gee om dit in besit te neem. Sorg dan dat jy dit doen soos die Heere julle God julle beveel het. Julle mag nie regs of links afwyk nie. In al die weë wat die Heere julle God julle beveel het, moet julle wandel, sodat julle kan lewe en dit met julle goed kan gaan, en julle die dae kan verleng in die land wat julle in besit sal neem.